Maak nog Bybels oop. By Openbaring hoofstuk 14. Openbaring hoofstuk 14. In die bestudering van Openbaring 12 tot 14 sluit ons vandaag die eerste deel van die dele wat ons gaan behandel, sluit ons af. Want elke gedeelte, of ons gelees het Openbaring 1 tot 3, 4 tot 7, 8 tot 11, of soos nou 12 tot 14, sluit volledig af. Elke gedeelte bevat alles wat elke deel van die 7 dele in Openbaring geeft. In hoofdstuk 12 tot 14 sluit as een geheel nou hier af, en vandaag is die gedeelte die focus op die oordeel. Net om vandag weer te kijken naar wat ons na gekyk het, is die Openbaring 12 tot 14, is die eerste van die hoofstukke tot en met die einde van de Openbaring, wat die groot tweede hoofdeel vorm, wat gaan oor ons geestelike strijd op aarde. Dat die geestelike strijd ons strijd tegen wie ons veg, as Christen in de wereld wat geteister wordt van die begin af. En die strijd heeft altijd karakters. Die eerste teken was die teken van een vrouw, dit is die kerk van Jezus Christus. Die tweede was die een van die draak, dit is die Satan zelf. En dan is daar ook het teken van die Seun, dit is Christus. Ons het in Openbaring 13 gezien dat die dier uit die see, wat die antichrist is, en die dier uit die aarde, wat die valse profeet is, wel mense is, gevaarlijk is, en strijd inhou vir die kinders van Jezus Christus op aarde. Aan die einde van Openbaring 13 het ons gezien, dit gaan oor dat hierdie antichrist en valse profeet sigbaar is in die wereld en dat ons hulle kan waarneem. Teken op die hand beteken dat hulle dade sigbaar is, teken op het voorhoof beteken dat hulle denke sigbaar word in die wereld. Ons het gezien die verseeldes. Dit is hulle wat die merk van Christus dra, hoofstuk 14 vers 1 tot 5, het die ere plek by Christus, en ons sluit vandag af met vers 6 tot 13, verskoning vers 14 tot 19, 6 tot 13 is ook reeds behandel waar aangekondig word van die oordeel. Voor ons dit saamlees, kom ons bid saam. Almachtige en barmhartige God, dankie Heere, dat ons die woord mag oopmaak, dat ons saam mag lees wat U sê, en dat ons deur die werking van die Gees dit ook mag verstaan. Daarom bid ons Heere, dat waar ons vandag nodig het om te weet, wat gebeur, wat is aan die gebeur, en wat moet nog gebeur, dat die woord altijd voor ons genoegzaam geven vandaag, zodat ons die dag van morgen nie ook kan staar op grond van wat reeds gebeur het. Daarom bid ons dat U nou ons verstand sal verlig en verhelder, en dat ons sal hoor wat U sê. In Jezus naam. Amen. Openbaring 14 vanaf vers 14. En ek het gesien, en kyk, daar is een wit wolk, en een soos een mense seun wat op die wolk sit, met een gouden kroon op sy hoof, en in sy hand een scherp sekel. En een ander engel het uit die tempel gekom, en met een groot stem geroep na hom wat op die wolk sit, slaan die sekel in en maai, want die uur het vir u gekom om te maai, omdat die oes van die aarde oorryp geword het. En hy wat op die wolk sit, het sy sekel oor die aarde laat gaan, en die aarde is afgemaai. En een ander engel het uitgekom uit die tempel wat in die hemel is, en hy het ook een scherp sekel gehad. En een ander engel wat mag oor die vuur gehad het, het uit die altaar uitgekom, en met een groot stem geroep, na hom wat die scherp sekel het, en gesê, slaan jou scherp sekel in, en samel die trosse van die wingerdstok
van die aarde in, want sy druiwe het ryp geword. En die engel het sy sekel oor die aarde laat gaan, en die wingerdstok van die aarde afgeoes, en het gegooi in die groot parskuip van die grimmigheid van God. En die parskuip is buitenkant die stad getrap, en bloed het uit die parskuip gekom tot aan die tooms van die perde, 200 myl ver. Geliefdes in ons Here Jesus, die hele gedeelte sal vanaf vers 14 tot 20 in behandeling geneem word. Is daar nou een saak is wat niemand oor wil praat nie? Is dit oor moeilikheid? Ons kinders is bang om te deel dat hulle foutjie gemaak het, want hulle is bang vir die moeilikheid. As volwassenes is ons bang om te gaan sê ons het fout gemaak, want ons is bang vir die moeilikheid. Elke ding wat gebeur op aarde het een gevolg. En dit is een feit. En dit is waar en dit is zeker. Niemand kan het ontken nie. Maar het is die slegste deel om oor te dink, dat die oordeel een dag van verrekening is. Een dag van, wat het jy gedoen? Voor Adam was dit een dag in die tuin. Adam, waar is jy? Hier is ek. Wat het jy gedoen? Was een akelige dag, ongemakkelijke dag, maar een dag van regverdigheid en een dag van gerechtigheid. Dat al een ding is wat allemaal soek in hierdie lewe, is dit regverdigheid. Een besliste regverdigheid. Ons kyk naar die wereld en ons sê, dis onregverdig. Hoe kan daar die mense loskom? Kyk wat het hulle alles gedoen. Luister ons naar die uitspraak van een rechter en sê, hoe is het moontlik dat so een uitspraak gelever kan word? Waar is gerechtigheid? Ons kyk naar die brose aardse rechters wat nie by die rechte rechtspraak kan uitkom nie. Ons vraag die vraag, sal daar ooit reg en gerechtigheid geskied? Sal daar ooit een dag en een uur wees, wanneer alles reg weer sal wees? En die antwoord is ja. Die antwoord is ja. Ons sien twee kere se rechtspraak wat plaasvind in hierdie gedeelte. Ons sien twee kante van die rechtspraak in die beeldvorm. Vir die boere is dit 'n baie bekende beeld. Dis oestyd. Dis oestyd. Die graan is reg op die land. Die graan, volgens die engel, is oorryp. Ons het al 'n bietjie lank gewag. Hoe kon ons so lank gewag? 2 Petrus, hoofstuk 3, vers 9. Waarom is dat die wederkomst van ons Here Jesus so lang vat? Waarom? 2 Petrus 3 vers 9 sê, hy stel nie uit nie, maar hy gee kans, dat allemaal tot bekering kan kom. Daarom is oorryp gepas. Die dag van oordeel sal kom op die regte tyd en die regte uur. En raai wat, ons weet nie precies watter uur nie. Matteus 24:25, Christus se eie woorde, wanneer is die wederkoms? Soos die dief van die nag. Die dag as u die dief betrap, is hy nie meer die dief nie. Want hy kom op 'n uur wat ons om nie verwag nie. Hy kom onverwags. Die oes is al oorryp. Hy wat die sekel dra, wie is hy? Die beeld wys. In Openbaring 14 vers 14. Een soos 'n mens se seun, hoofletter mens se seun,
wat op die wolk sit, met een gouden kroon op zijn hoof, en in zijn hand het hy een skerp sekel. Van al die beelden wat ons tot dusver gesien het, het ons gesien, daar was een seun. Een seun was geboren. Hierdie vrouw was in barensnood. Haar seun is geboren. En hij is weggeruk naar die hemel. Wie wou hom doodmaak? Die draak. Kon die draak hom dood kry? Nee. Wie kom op die wolke? Hy. Daar die seun, wat weggeruk is, kom op die wolke. Hy verskyn op een uur, Openbaring 1 vers 7, wat niemand verwag het nie. En die wat gedink het, hy sal nooit kom nie, is geskok. Hoe lyk hy? Hy sit op een wolk, sy wederkomswolk. Hy het een gouden kroon op sy hoof. Die draak het kroone. Die diere uit die aarde vir die see het kroone. Hulle het gedink hulle is koning. Maar hier kom die een met die kroon. Die amptelike koning. En hy kom om te oes. In sy hand het hy een skerp sekel, en een skerp sekel maak die oestyd baie makkelijk, want daar is nie weerstand wat hierdie skerp sekel sal plan nie. Dit sal vinnig gaan. Dit sal wereldwijd gaan. Die uur het gekom, vers 15, dat die oes van die aarde oorryp geword het. Vers 16, sy sekel was oor die aarde, en die aarde is afgemaai. Vers 14 tot 16 is die eerste oordeel, oordeelsbeeld wat in hierdie gedeelte gegee word. Wie word eerste geneem? Openbaring 7 stel het eintlik baie duideliker as Openbaring 14, wanneer Openbaring 7 ook die laaste hoofstuk is van Openbaring 4 tot 7, en gewys word, wat gebeur? Wanneer die oordeel kom, is daar eers een wegneem en een beskerming van die kinders van die Here. Wanneer die kinders van die Here in beskerming gebring word, word hulle vir die Here bewaar. Ons lees daar van verseling, soos het ons gelees het in Openbaring 14, van verseling op die Heilige Berg. Wat sien ons dus raak? Ons sien die Heere Jezus kom op een tyd gepas. Hy het een gelykenis ook daarover vertel. Hy het gesê, daar was graan wat geoes moet word. En die graan is geskei, sodat die bestes bly. En dit wat die onkruid ingehaat het, nie. Dat die kinders van die Heere, hy het op ander plek ook gepraat van die skape en die bokke. Die skape is sy kudde, die bokke is dit nie. Die scheiding word gemaak, maar die oes is ingewin. Wat sê Christus oor die oes? As hy praat oor die graan, hy sê die oes is groot en die arbeiders is min. Verwag maar dat het sal lyk asof daar min is. Wat werk, wat leef, wat glo, wat stry. Maar die oes is ryp op die regte tyd en oorryp as gevolg van genade tyd. Besef dit, weet dit, verkondig dit, glo dit. Wanneer die Heer Jesus sy kinders eerste kom haal hy dit, kom haal hy hulle met reg en geregtigheid. En in dieselfde moment sien ons die tweede beeld. Die tweede beeld sê die engel, roep uit die hemel. Vers 18, een ander engel wat mag oor die vuur gehad het, het uit die altaar gekom met een groot stem geroep, en daar die altaar word deeltijd beskryf in Openbaring as die reekoffer altaar. Op 'n ander plek word die gebede van die gelowiges in hierdie altaar ontvang.
as 'n lieflike geur vir die Here. Openbaring 6 gee vir ons goeie perspektief oor wat gebeur in die troonsaal van die Here en die gebede van die gelowiges. Dat hulle sê, Here, wanneer sal U die wraak uitoefen oor hulle wat U kerk soveel skade maak? Hierdie vrou wat skade kry. Openbaring 6 praat van hulle, dis by die vyfde seël, praat juist van hulle wat gesterf het weens hulle geloof. En nou, wat gebeur nou? Luister nou die tweede deel van hierdie oordeel. Neem jou skerp sekel. Slaan jou skerp sekel in vers 18. En samel die trosse van die wingerdstok van die aarde in, want sy druiwe het ryp geword. Ook 'n bekende frase. Wanneer Israel die beloofde land moet inneem. Wanneer eintlik verder vroeër toe die Here vir Abraham al reeds sê jou nageslag in Genesis 15 sal in 'n land intrek wat ek vir hulle sal gee. Dan gee hy die proses, die tydsverloop van die verlossing uit Egipte. Hy gee verder nog genade tyd vir die volke wat woon in Kanaan. Want hy sê, hulle tyd is nog nie vol nie. Hulle tyd is nog nie vol nie. Hulle oordeel het nog nie gekom nie. Maar die dag wanneer Josia die land binnentrek, het die oordeelstyd aangebreek vir die ongeloof in Kanaan. En elke slag wat geslaan word, is weens ongeloof. Wanneer die Here tref met banvloek, en jy kan dit reg deur die skrif gaan toets, as jy die banvloek raak lees, kyk, waarvoor was banvloek toegedien? Banvloek was verbranding van die stad, doodmaak van man, vrou en kind, selfs dier, uitwissing van totale stede. Hoekom? Dis wanneer mense sê, o, hierdie God is so wraak, so wreed, en hy het soveel wraak. Maar niemand vra, wie gee erkenning vir hierdie God, vir die lewe waarin ons leef? Want die volke in Kanaan dien vir Baal. Wanneer ons in Konings lees, wat Elia vir die volk moet vra, hoe lank gaan julle hinker op twee gedagtes? Hoe lank gaan julle God dien? Een Baal dien. Hoe lank gaan julle twee gode eer? Christus praat van twee gode eer as onmoontlik. Hy sê, jy gaan een eer en die ander haat. Sê dit in die bergrede. Hoe lank gaan ons so leef? Hoe lank gaan die wêreld hinker op twee gedagtes? Is die wêreld in Kanaan se tyd vir Baal volg en nie vir God volg nie, is die oordeel voltrek in daardie dae vir daardie volke. En Israel, wat die ware God aanbid, neem die land in en eer hom as God. Israel word die verkondigingsmeganisme, die manier waarop daar verkondig sal word in Israel en almal wat by Israel verby sou kom. Mense moes vra, maar wie is julle God? Mense het nou al gehoor, wie is hierdie God wat julle uit Egipte land uitgelei het? Wie is hierdie God wat Kanaan se volke vernietig het? Wie is hierdie God? En dan moes Israel antwoord, wie hulle ken. Wanneer die druiwetrosse verskyn en hulle is ook ryp, het hulle tyd gekom. En hier moet jy verstaan wat in Openbaring 12 gebeur het. Toe daar gesê was, die Satan is uit die hemel gewerp en sy plek was die aarde. Hy kon nooit weer teruggaan na die hemel. En hy het geweet sy tyd is min en hy is boos en hy is kwaad. En hy het baie leed gedoen terwyl hy so kwaad was.
want hij weet die tijd is niet in zijn handen nie. Die oordeel is niet in Satan's handen nie. Hij kan die eer niet bepalen. Nie. Hij kan die tijd niet verstaan. Nie. Maar wat wacht voor hom, wat wacht voor die antichrist, wat wacht voor die valse profeet, die wat die draak eerder volg, as wat hulle God volg. Die valse God eerder volg, een machtsgod volg, een wat baie geld vir hulle gee, wat baie macht vir hulle gee, wat baie plezier vir hulle gee, wat een leven gee vol genot. Dis wat die mensdom volg. En die antichrist sê, volg hom. Die valse profeet sê, so moet ons leef. Jy hoef nie te luister naar die wet nie. Ach, die Bijbel is maar net 'n boek. Wat soek jy met die Christendom? En vra ons die vraag, is daar regtig hoop vir die Christendom? En die antwoord is ja. Want die wat ons onderdruk as gelowiges in hierdie wêreld, het nie al die mag in die wêreld nie. Hulle het nie al die tyd nie, hulle het nie al die beheer nie, en hulle koning is nie waarlik koning nie. Want wanneer die ware koning kom, gaan dit so lyk. Hy kom op die wolke. Hy kom om sy kinders te kom haal. En hy kom om geregtigheid weer 'n plek te gee. In die latere dele van Openbaring word het weier geopenbaar in termen van wat gaan gebeur. Daar wacht een vuurpoel. Daar wacht een vuurpoel voor allemaal. Daar wacht een finale vuur. Hierso word die vuur alreeds genoemd, maar net in dele. Volgende deel, wijs om groter, wijs om voller, wijs om sterker. Een ander engel vers 18, wat mag oor die vuur gehad het, het uit die altaar gekom. Mag oor die vuur wat moet kom. En wanneer die sekel ingeslaan word, in vers 19 sê, hy word ingeslaan oor die hele aarde, en die wingerdstok van die aarde word afgeoes, en het word gegooi in een groot parskuip. Hier sien ons een parskuip. En wat is die rol van een parskuip? Een parskuip is blote houer, waar die druiwe ingegooi word. En dan, als ons druiwe trap, dan klim ons in hierdie paarskuip en ons trap die druif. En hy lees so 'n bietjie in die hoek. En dan loop die druiwe sap uit. En dis hoe ons die druifse sap gebruik. Om later wijn te maak of wat die producte ons daarvan sal maak. En nou word die beeld van die landbouwbeeld versterk. Want as ek druiwe trap, sien ek druif en druifsap en druifkorrels. Dis wat ek sien. Maar as die Here hierdie druiwe oes insamel, dan samel hy die oes in van hulle wat nie geglo het nie. Van hulle wat die Here gespot het. Vir hulle wat, soos Openbaring 11 sê, vervolg het tot op die laaste. Wat gelag het toe dit gelyk het asof die twee getuies gesterf het. Wat eindelijk geskenke van mekaar gegee het oor die vreugde van die vernietiging van die kerk van Jezus Christus. Was lekker. Wat sal hulle ons doen? Wat kan hulle ons doen? Wat een vreugde. En dan staan daar die twee getuies op, Openbaring 11, lees het gerus, en dan kom die oordeel. Wat nou hier gebeur, is maar net nog een keer van daar die oordeel beskrywing. Want toe hierdie uur kom, en die druiwe word skielik afgeoes met net so 'n skerp sekel. En het word in die druiwe parskuip gegooi. En het word hier genoem die groot parskuip van die grimmigheid van God. Die groot parskuip van die woede van God. Die groot parskuip van Godse finale oordeel. En nou is het 'n harde oordeel. Nou is het nie meer net 'n saak van druiwe en wyn nie. Nou is het die saak van, dis voorbij. En geliefdes, dis vir die kerk van Jesus Christus die hoop. As ons praat in Afrikaans van die wiel sal draai, dan sê ons vir iemand, ons is dalk nou onder, maar ergens kom ons weer bo. En die wat bo sal onder wees. Mense wat nou skelm is, bedrog pleeg, ons uitbuit, ons verneder, vertrap, wegskuif, vervolg, kom een tyd in 'n uur en 'n dag, wanneer elke saak
klaar neergeskryf is voor die finale rechter. Wat maak ons terwijl ons weet, hoe maak ons het in die tyd as ons so vervolging beleef? Hoe maak ons het in die tyd as ons ons geloof moet uitleef? Ons volhard, geliefdes. Ons bly maar aan. Ons bid en vraag, Heere, gee ons net krag vir vandag. Net vir vandag. Heere, asseblief, gee my krag vir vandag. Dankie, Heere, dit is deur vandag. Heere, dis weer morgen. Gee my krag, asseblief, vir vandag. En morgen vraag ek weer vir vandag. Want die stryd is 'n lang stryd. En die dag van die oordeel is vir ons nie bekend nie. Ons weet nie of het vandag is nie, dan is het dalk die laaste dag waar vir ons krag moes gevra het. Maar dalk is het ek eers morgen of oormorgen of volgende jaar of dalk sien ek dit nie. Ons leef al in die 21ste eeuw sedert die bekendmaking van hy kom weer terug soos hy van julle al weggeneem is. En elke jaar as ons hemelvaart vier, op daardie donderdag, dan vier ons dit omdat ons weet, hy kom weer terug. Dit is vir ons een ware levende hoop. Dit is nie maar net een gebeurtenis nie, dit is net een donderdag wat voorbij gaan nie. Dit is een dag wat ons leven vul met die laaste ding wat nog moet gebeur, is hy moet terugkom. Want as hy terugkom, dan kom hy ons en as daar rus van alles. En as oordeel vir die wat die ongemak veroorsaak het. Vir die wat God verag het, is daar oordeel. Wat hulle gedoen het, moet hulle verklaar. Hulle sal die straf op hulle dade moet dra. Vir die wat hulle as valse profeet verlei het met al die boodskappe van valsheid en leuns, sal hulle moet verduidelik. Maar God spreek die laaste woord in Christus. En luister mooi na die laaste woorde. Die paarskuip is buitenkant die stad getrap. Buitenkant. Hier word Christus se kruisdood weer symbolies vir ons teruggebring. As jy veroordeel word in die dae van die Romeinse owerheid, dan word jy buiten die stad aan 'n kruis gehang. So dat almal wat verby kom jou van buiten af in die stad kan sien, en jy is nie binnen die stad nie, jy is verachtelik, jy is buiten. Misdadigers, buiten. Hier word die drywe buiten getrap. Buiten. Nie welkom binnen nie. En bloed het uit die paarskuip gekom, en hier is die beeld grof, want hier gaan het nie oor wyn nie, hier gaan het oor dood, hier gaan het oor vernietiging, hier gaan het oor finale oordeel, hier gaan het oor hulle kom nie weer terug nie, nooit weer sal daar boosheid wees nie. Kyk na die stad Jerusalem, Openbaring 21, hoe lyk daar die stad? Het is een prachtige stad, wat is nie in die stad nie? Geen boosheid. Geen boosheid is teenwoordig in die stad Jerusalem nie, want dis die bruid, Christus se nuwe bruid. Daar is geen boosheid by haar teenwoordig nie. Geen boosheid. Prachtig, versier. Die bloed is baie. Dit kom tot aan die tooms van die perde, vir u wat perde ry. Dis diep. Dis baie. 200 myl ver, dis ver, dis wyd, die oordeel is groot, is geweldig, maar is finaal. Geliefdes, die troos lê hierin. Een regverdige regter kom, hy kom om die finale oordeel te vel. Hy kom om sy kinders te kom haal, die oes wat hy laat oorryp word het. En hy kom vernietig, die boosheid van hierdie wêreld. Daarna, as ons verder lees in Openbaring, sien ons, hy vernietig eers die antichrist, dan die valse profeet, dis die twee mense groepe, en dan laastens vernietig hy die draak. Weet dit, glo dit, daar sal geen boosheid oorbly nie, daar sal niks hiervan oorbly nie, slegs Christus, sy kinders en die heerlikheid. Mag die Heere ons troos, deur ons hierdie lewende verwagting te gee van wat kom. Laat ons op aarde leef met hierdie lewende verwagting. Laat ons bewus wees van ons taak op aarde om te leef, terwyl ons wag. Hoe wag ek gereed? 2 Petrus 3 sê, hoe wag ek gereed? Met my dade, binne die raamwerk van die merk van Christus. My hande is my dade,
en my verstand is dade en denke van Christus se wil. Ek leef dus omdat ek lief is vir die gebooie van die Here. Ek vertrou op die woord van die Here. Ek leef volgens sy wil. Dis hoe ek wag. Dis 2 Petrus 3 se saak vir die kerk van Christus. Dis hoe ons wag. Nie onverskillig nie, nie nalatig nie, ons wag gereed. Maak seker ons wag gereed. Kinders, maak seker ons wag gereed. Moenie sê ek sal nog vir jare leef nie. Daar's baie kinders wat nie vir jare geleef het nie. 'N Volwassenes leef nou vir die Here. Dis ons tyd om te leef vir die Here. Mag ons in sy krag en uit sy genade leef. Amen. Ons bid saam. Almagtige en barmhartige God, dankie Here dat ons weet dat hierdie saak van afhandeling 'n saak is wat U beheer, U beplan, U bestuur. En niemand in hierdie wêreld het die mag bo U nie. Maar daar's net een koning met 'n goue kroon. Dis die Christus self. En dis aan U, o Here, wat ons al die eer en die dank en die lof wil bewys. Dis aan U, o Here, wat ons wil sê, dankie Here dat ons U mag ken. Dankie dat U Uself aan ons geopenbaar het. Dankie Here dat U ons waarsku. Dankie dat U ons waarsku dat die tyd en die dag en die uur op pad is. Dankie dat U reeds vir ons tekens wys van die tye. Dankie dat U ons reeds wys op dit wat ons kan raak sien. Dankie dat U in hierdie openbaring reeks elke keer opnuut vir ons wys en vir ons sê, so is dit nou, so lyk dit nou. Wees waaksaam, wees versigtig, weet wat kom. Daarom bid ons Here, dat U in die goedheid en die guns ons in besonder sal dra. Ons bid vir elke gemeentelid en vra dat U ons sal versterk in die beproevende tyd. Vir dit wat voor ons afspeel, die bekommernisse waarmee ons worstel, die krisisse waarmee ons te doen kry. Ja, worstelinge van gesondheid, worstelinge van hartseer, verliese wat ons moet verwerk, krisisse wat ons net nie meer kan hanteer nie. Daarom bid ons, Here, gee elkeen die krag wat nodig is vir vandag. Soos ons vra nie, onse Vader, vra ons ook nou, gee ons vandag ons daaglikse brood, dat ons fisies kan eet en emosioneel staande kan bly. Ons bid vir ons kinders in beproevende tye. Ons bid vir gesinne. Ons bid vir die ouers wat staande moet bly. Ons vra Here in besonder vir ons bejaardes wat in deur ernstige beproevende tye staande moet bly. Dra elkeen, beskerm elkeen en laat U wil geskied. Aan U kom toe die lof en die dank en die eer. In Jesus naam. Amen.